Goeiemôre. Ware vryheid. Ons lees vanoggend uit Galasiërs 5 vers 1 tot 12. Paulus is baie ernstig oor christelike vryheid. Hy kan die belangrikheid daarvan net eenvoudig nie genoeg beklemtoon nie. In hierdie perikoop dryf hy dit tot 'n hoogtepunt voordat hy sy betoog afsluit. Dis van die uiterste belang dat sy lesers dit ter harte moet neem. Hy pleit dringend dat hulle asseblief tog nie moet spoeg voor die dwaalleraars se wanpersepsies nie. Dit kan hulle vryheid kos. Dis van uiterste belang om te weet dat Paulus se pleidooi nie alleen vir die Galasiërs daardie tyd was nie, maar steeds vir ons vandag geld. Die Bybel is absoluut tydloos. 'N brief wat 2000 jaar gelede geskryf is, bly vandag in ons moderne tyd steeds kraakvars en relevant. Inderdaad, lyk die dwaalleraars of dwaallerings waarmee ons vandag te doen kry, 'n bietjie anders as die van Paulus se tyd. Maar die wesentlike van die Christelike godsdienst bly presies dieselfde. Ons kan dit in een enkele woord opsom: vryheid. Deur die eeue het mense na ware vryheid gestreef en dit op allerhande maniere beproef. In ons moderne tyd is seker die mees prominente vryheidsaksie die van die 60er jare se hippie beweging. Ek sien hulle nog helder in my geestesoog. Daai lang blonde hare gebleik met blomme in hulle propageer vrye liefde. Hulle dae bestaan uit niks doen en leeg lê. 'N ou gehavende Volkswagen kombi is sy ryding, want daar pas baie siele in. 'N walm van goedkoop drank en dagga hang om hulle. Al wat hulle nodig gehad het was om hulle vryheid te kon uitleef. Vrede en make love, not war, was hulle vryspraak. Hierdie was 'n valse gevoel van vryheid en dit het uiteindelik 'n stadige dood gesterf. Die hippie era was nie die enigste nie. Daar was deur die eeue vele oorloë vir vryheid van die een of ander onderdrukking. Miljoene mense het hulle lewens so opgeoffer vir vryheid, om hulle self net weer in 'n ander vorm van slawerny in te werk. Vir die Grieke in Paulus se tyd het ware vryheid beteken dat jy kon doen net wat jy wou. In die tyd van die Amerikaanse Wilde Weste het vryheid ook geseëvier, maar dit was dikwels so vry dat een en elk daagliks geleef het in doodsvrees, want jy was vry om enige iemand dood te maak vir amper geen rede nie. Jy was nooit seker of jy nog die volgende dag sou leef nie. Dis natuurlik as jy kan glo wat hulle in die flieks vir jou opdis. Ware vryheid kan egter slegs bereik word as jy 'n lewende verhouding met God het. Dit kan slegs bereik word deur Jesus Christus. Enigiets anders, hoe gewild of logies ook al, is maar net nog 'n vorm van geestelike slawerny. Die Galasiërs was besig om toe te gee aan die druk van die dwaalleraars om Joodse tradisies te aanvaar. Dit sou beteken dat hulle weer in 'n slawejuk ingedwing word. Paulus waarsku hulle baie dringend dat hierdie soort godsdienst wat op die oog af baie Christelik lyk, gaan beteken dat hulle die band met Christus gaan verbreek. Dit klink verskriklik kras gestel, maar as hulle swyg voor daai klein aanpassing, neem hulle eintlik 'n vals evangelie aan. Die evangelie waarvan die fondamente nie gelê is op God se genade nie, maar op hulle eie prestasie. Wat
is volkome vryheid dan. Paulus sê dat 'n gelowige in wese 'n toekomsmens is. Hy is iemand wat in hoop lewe. Hierdie hoop is nie maar 'n vae wensdenkery soos om te hoop dat my rugbyspan gaan wen nie, maar dis 'n absolute sekerheid dat sekere dinge wel gaan gebeur. Gelowiges kan so vooruitkyk na die oordeelsdag en 100% sekerheid hê van volkome vryspraak. Hierdie sekerheid lê natuurlik nie in jouself of jou eie prestasies nie, maar in God. Want as jy in Jesus Christus glo, dan het jy reeds volle vryspraak. Die Heilige Gees bevestigde dan ook vir jou hierdie waarheid. 'N Gelowige is echter nie alleen 'n toekomsmens nie, maar ook 'n aksiemens, want jou geloof gaan deur liefde oor in dade. Nee, dis nie geloof en dade wat jou red nie, of soos baie mense glo dat daar eers geloof kom en later dade daarby nie. Hierdie is een enkele aksie. Goeie dade is 'n direkte, outomatiese uitvloeisel van geloof. In vers 9 gebruik Paulus die voorbeeld van suurdeeg om te illustreer hoe dat die verkondiging van die dwaalleraars hulle ganse menswees deursuur het. Dieselfde is echter ook waar van hoe geloof jou menswees beïnvloed. Soos 'n bietjie suurdeeg die oneetbare deeg laat rys, sodat jy 'n geurige brood daarvan kan bak. Net so deurweek die suurdeeg van geloof ook jou lewe, sodat jy 'n aangename geur en smaak versprei op 'n praktiese manier. Geloof gee jou totale vryheid, maar terselfdertyd maak dit jou bruikbaar vir die koninkryk. Jou goeie werke doen jy echter nou nie meer omdat jy gedwing word nie, maar omdat jy 'n intense begeerte het om dit te doen uit dankbaarheid. Kom ons bid. Dankie Here dat U my vrygemaak het. Begeester my asseblief dat ek daai vryheid ten volle kan uitleef. Amen. Mag jy 'n mooie dag beleef en gaan leef daai Christelike vryheid van jou ten volle.